graad 7, sal jylle asseblief jylle Afrikaans Platinum Huistaal boeke vir my uithaal. Ons gaan oopmaak op bladsy 67. Dan gaan ons begin met ons eerste taalfokus oefening wat ons gaan kry. So as ons gaan kyk na taalfokus 1, gaan ons praat oor sinonieme en antonieme. Net in hierdie tyd moet jy al weet dat sinonieme een woord is wat min of meer dieselfde betekenis het. Dan een antoniem is die woord wat die teenoorgestelde betekenis het. So kom ons kyk gaan na 'n paar voorbeelde. So kan julle vir my asseblief sê wat is die sinoniem vir akelig? Nou as julle iets gesê het is lelik, sleg of afgryslik, dan is julle reg. Die tweede een wat ons kry is beskryf. So beskryf is uitbeeld, voorstel of omskryf. Die derde een is bly. So as jy bly is, as jy opgewonde oor iets. Die vierde een is moeg. So dit is uitgeput of energieloos. En dan die laaste een wat ons skryf, kwaad. So dit is woedend, boos of omgekraap. So kom ons kyk gaan na 'n paar antonieme. So wat is die antoniem dan van aklag? Ons het nou net die sinoniem behandel. So dis as iets mooi of aangenaam of lekker of heerlik is. Dan baie is min. Flink. Dit is dooierig of lusteloos of lui. Dan geleidelik. So dit is vinnig, onmiddellik, oombliklik, dadelik of skielik. Dan die laaste enetjie opgewek. So dit is as jy hartseer is of treurig is. Dan taalfokus 2 gaan oor die enkelvoudige sin. Nou, een enkelvoudige sin is een sin wat net een gesegde het. Nou, wat is een gesegde nou weer? Een gesegde is jou werkwoord. So die sin bestaan gewoonlik uit 'n onderwerp, een gesegde en een voorwerp. So dit hoef nie 'n kort sin te wees nie. Want dit kan uitgebrei word met 'n bywoordelike en 'n byvoeglike bepaling wat die onderwerp of die voorwerp elemente uitbrei. So voorbeelde van enkelvoudige sinne. Die ma het haar dogter verras. So wat is die onderwerp dan? So die onderwerp is die ma. Die gesegde, wat het sy gedoen? Sy het haar verras. En die voorwerp, wie het gedoen? Die dogter. So, die ma van die tienerdogter het tydens die groot feestelikheid haar dogter van 17 met 'n vliegtuigkaartjie na Londen verras. So, jou onderwerp bly nog steeds jou ma, jou gesegde bly nog steeds verras en jou voorwerp bly nog steeds die dogter. Daar is steeds uit een gesegde. Die ander gedeeltes tussen die hakies is die byvoeglike en die bywoordelike bepalings. So kom ons gaan kyk gaan nou die wat tussen die hakies gestaan het. Die eerste ene van 'n tienerjarige, dis die byvoeglike by ma. Die tweede ene was tydens die groot feestelikheid. Dit is die bywoordelike by verras. Dan van 17. Dit is byvoeglik by dogter. Dan met 'n vliegtuigkaartjie na Londen is bywoordelik by verras. Die sin, my ma het my, toe ek verjaar het, verras met 'n vliegtuigkaartjie, is nie meer enkelvoudige sin nie, want daar is twee gesegdes, naamlik verras en het verjaar. Daar is dis 'n hoofsin, my ma het my verras met 'n vliegtuigkaartjie en 'n bywoordelike bysin van tyd,
toe ek verjaar het, want dit was wanneer dit plaasgevind het. So taalfokus 3 is die uitroepteken, die vraagteken en die gevoelstaal. So dit krans op bladsy 68. Jou uitroepteken word gebruik om gevoel uit te druk. So dit is byvoorbeeld, ek bewonder jou. Die vraagteken staan aan die einde van 'n vraagsin, byvoorbeeld, wat? Sal jy my help asseblief? Gevoelstaal is taal en styl wat persoonlike en emosionele stempel van die skrywer of die spreker dra. Dit kan 'n sterk gevoel by die leser of die luisteraar wek. Gevoelstaal is anders as saaklike taal. Dit gebruik dikwels uitroeptekens en vraagtekens om emosie uit te druk, byvoorbeeld: hoe kan julle sulke gemene skurk in julle groep toelaat? Taalfokus 4 is letterlike en figuurlike gebruik van soortname. Nou, dit is op bladsy 69. So die letterlike gebruik van 'n woord berus op die eenvoudigste en mees direkste betekenis van die woord. Die figuurlike gebruik van die woord is 'n sinbeeldige, metaforiese of 'n oordraaglike gebruik van die woord. So ons kry dit gewoonlik in vergelykings, personifikasies en metafore wat gebruik word om 'n spesifieke effek te verkry. In letterkunde gebruik die skrywer dikwels figuurlike taal. Nou kom ons kyk gou na 'n voorbeeld. Daar is sowaar 'n slang in die gras. Nou die letterlike betekenis is daar is regtig 'n slang in die gras. En die figuurlike betekenis is daar is beslis iets wat baie verkeerd is in die situasie. Okay, nadat ons deur al die taalfokus gegaan het, wil ek asseblief hê jy moet vir my op bladsy 67, 68 en 69 die taalfokus oefeninge doen.